Die 21-jarige moordverdagte Henri van Breda, wat nou amptelik van die moord op 3 van sy gesinslede aangekla is vandag borgtog van R100.000 toegestaan. Hy het hom gister aan die polisie oorgegee, 16 maande na die moorde op die spoglandgoed Desaltse in Stellenbosch. Daar is uiteindelik vordering in een van die tergendste moordraaisels in Suid-Afrika. Henri van Breda het vandag in die hof hier op Stellenbosch verskyn vir die moorde op sy ouers en ouer broer. Die vraag is egter nou, is die staat se saak teen hom sterk genoeg? Die woordvoerder van die Nasionale Vervolgingsgesag in die Weskaap, Henri van Breda, sê dit is. There is a case for him to answer. It's backed up by some evidence that we have. But we'll still have to go to court and prove that case beyond any reasonable doubt before a judge and argue strongly that the judge must agree with us that the accused is guilty of those 3 murders, the attempted murder and defeating the ends of justice. Maar die polisie en die NVG sal onder druk wees, veral na die onsuksesvolle vervolging van ander hoë-profiel verdagtes soos Fred van der Vyver en Shreen de Wani. Die onafhanklike forensiese wetenskaplike Dr. David Klatso sê die polisie se hantering van forensiese bewysstukke laat dikwels veel te wense oor. It's taken them an extraordinarily long time to get the results in what would at first blush to be a relatively simple crime scene to investigate. I think let's give them the benefit of the doubt. Let's see what they do. It would be tragedy unfolding that borders on farce if they manage to take yet another high-profile case and completely ruin it. Volgens Ntabazalila is van die bewysstukke juis DNS wat op Van Breda se slaapbroek en kouse gekry is. Klatso sê daar moet noukeurig na sulke bewysstukke gekyk word. It all depends on the evidence which they get, on the way in which they handle it, and it depends crucially on whether they've collected that evidence properly. Van Breda sal weer op 9 September in die hof verskyn. David Klatso het nou net gesê die staat sal baie sterk op forensiese bewyse moet staatmaak. Hy was ook al besonder krities teenoor die staat. Is dit regverdig? Dit het baie lank gevat om die saak voor die hof te sit. Wat ons hoor van anonieme bronne af is dat dit 'n relatiewe straightforward saak is, dat daar nie veel moeilikheid behoort te wees nie. Maar waarom die gesloer dan? Wel, dis die vraag. Hoekom het dit die polisie so lank gevat om tot by die hof te kom, of hoekom het dit die gevolgversag so lank gevat om dit voor die hof te sit? En ons weet net op hierdie stadium nie. Want die ondersoekspan het nie te lank gelede nie gesê dat hulle 'n sterk saak het, maar die vervolgingsgesag het verskil. Dit lyk vir ons van wat ons weet, en ons weet nog nie baie nie. Dit is nog 'n lang pad voor die stukke voor die hof gelê word, maar dit lyk vir ons asof dit meestal 'n forensiese saak gaan wees. En partykeer is dit nodig om forensiese toetse meer as een keer te doen. Partykeer is dit nodig om ander mense betrokke te kry. Partykeer het internasionale kenners nodig op sulke dinge. So dis wat ons op hierdie stadium spekuleer kon dalk gebeur het. 2 hoë profiel sake, ander sake het groot druk op die Weskaapse polisie en vervolgingsgesag teweeggebring. Die van Fred van der Vyver en Shreen de Wani wat albei sonder welslae vervolg is. Watter uitwerking sou dit op die Desaltse saak kon hê, dink jy? Daar is baie aandag op hierdie een definitief, ook in Suid-Afrika omdat dit so 'n brutale moord was, familiemoord was. En ons kry baie mense wat van Australië af navraag doen, natuurlik die familiegeskiedenis in Australië, ek dink in Perth in Australië. So jy daai internasionale aandag op dit. Dit maak dinge moeilik vir die vervolgers. Dit maak dit vir die vervolgingsgesag soveel moeiliker om die saak op te bou. Jy weet, veral as die media so nou na dit kyk, soos wat ons gesien het in die Pistorius saak, is dit partykeer vir mense baie moeilik om in die hof op te staan voor daai tipe aandag en voor die kameras. Daar is kritiek uit verskeie oorde dat die polisie neig om klei te trap met hoë profiel sake. Dink jy dis geregverdigde kritiek? Dit lyk partykeer so. Partykeer kry die polisie dit baie goed reg, maar dis nie net in hoë profiel sake natuurlik nie. Die sake wat ons nooit reg sien nie, wat nooit in die publieke oog kom nie, gebeur dit ook partykeer. Jy het baie goeie ondersoekbeamptes en dan jy partykeer ondersoekbeamptes in die polisie wat nie heeltemal die werk so goed doen nie. Dankie Philip, ons